Alright mense, get ready with me, maak reg saam met my om te gaan oefen as 'n 19-jarige bodybuilder. Dit is koud, so heel eers moet ons net 'n hemp en baadjie aantrek. OK, ek het die hemp aan, ek het my hoodie aan, dis 'n nuwe hoodie by the way. En nou gaan ons gaan eet. OK, ek het my oats gemaak. Ek gaan dit nou eet en vir 'n paar minute wag dat dit net digest. OK, die kos het digest. Kom ons maak nou pre-workout. En by the way, ek weet die buzz raak weer lank. Ek gaan dit weer moet trim, seker soos vanaand of vanmiddag of iets, want hierdie raak net bietjie lelik nou. Ons gaan sommer hierdie pre-workout gebruik. Nou ek stap vandag gym toe, so ek gaan nie nou al die pre-workout drink nie, want ek stap rustig so 0.5 uur. Vinniger tussen 20 en 25 minute. So either way gaan ek dit eers begin drink so wanneer ek stap en dit gaan eers so soos 10 minute wees. So ja, ek het 1 en 'n halwe scoops pre-workout wat so 400 mg stimulants is, waarvan so 300 daarvan kafeïne is en die res net soos mental stimulants is. So is nice. Maar ja mense, net so is ek reg om te gaan gym. En by the way, ek gaan nou chest, skouers en triceps oefen en dit gaan in 'n YouTube video wees. So ja.